As jy mense, ek is nou vandag hier so 'n bietjie op die ou pad waar ek altyd met my fietsse kom pak. So ek vandag bietjie met my kar hierso. Hy is die een vir die dag. En ja, ons het goed gery vandag. Lekker gery af. Ek het ook nie eens 'n windgat ingekom nie, soos normaalweg nie. Ek sou my net so gevang het aan die ander kant. Dis wat my plan was, maar my pa het anders idees gehad, maar is okay. Ja. En dis my pa besig met sy fotos. Ja, seker sit nie nice, hè mense. Wow. Dit daar so 'n ander paadjie wat is. Meer steady met die ding as alleen tou. Ek is 'n fotograaf, so ek het nie geworry nie. So ja. Ek het lankal gesê ek wil hiernatoe kom. Gaan net my storie ken om te draai, maar dis is nie so 'n probleem nie. Ek vat hom sommer met eerste. Sal nie so erg wees nie. Wat die freaking pad is dit? O, ek dink daai is seker daai ander ene. Maar ek weet nog nie. Grondpad op plaas toe. Ek het my karretjie.